Nou, ek het baie vrae, en ek dink julle gaan ook vrae, maar my eerste vraag is, die Franse is vol families, ons weet dit. Nou, hoe op aarde kry jy dit reg om in Nice in Frankryk te doen wat jy wel doen? Hallo, deze is Sure, ek het gedacht, dit is nie school vandag, is meer media as die school. Dankie vir al die studenten wat ingestap het. Hoe mooi was die honor walk vir almal, dink ek, net vir my, dit was amazing. Ek dink dit wys die kwaliteit van wat jullie doen. Dat ek dink aan die seiljagte in Monte Carlo, al die crews staan so buiten en blink en dan klim die eregasten op. But ja, thanks, dit is heeltemal, ek dink, dit is amazing. Soveel om te sê, soveel min tyd. Dankie vir almal wat hier is. Dit is weeksdag, ja. En dit is die storie van Frankryk het begin op die plaas in Middelburg in Mpumalanga waar ek groot geword het. En jy weet mens, vertel nou my storie oor en oor. Ek dink van julle gaan al seker die storie paar keer gehoor het in ander media oppervlakte. My ma en my pa het, toe ek 9 jaar was, 'n kompetisie gewen all expenses paid trip na Frankryk. En sy het iets by Verimark gekoop. Ek dink dit was een van die slicers gewees. En toe bel iemand van die Kaap af en hulle sê, kyk, toe kon ek nog nie Engels praat nie. We should probably switch to English as well. My English was absolutely rotten. I was IR and then this call came through and it's like, oh yes, I want to speak to Mrs. van der Westhuizen and she has a paid trip to France. And life on the farm was, it wasn't Manscale and Lewis all the time, you know, we picked corn in the mornings early, ek sal nooit vergeet nie, in die oggende is die mielieblaadjies so sny op jou arms, en die swaar sak vol mielies, wat jy nou vol mielies, groen mielies pluk, en dan verkoop ons dit in Pick n Pay se parking lot, en jy kry R10 'n sakkie. So dit het ek vir my hele skoolloopbaan gedoen, is mielies gesmous vir sakgeld, en eventually gebeur ek wil chef word en dan. Toe gaan my ma in Frankryk toe op die kompetisie wat ek gewen het, en dit teruggekom met 'n Air France tydskrif, en andere chocolates en goeders. En die tydskrif was vir my so fascinating geweest. Dit was amper the foreign and the undiscovered, en jy weet, vir 'n klein seentjie van die plaas was, en toe, het was altijd een beetje weird. Ons het gaan kamp, ek en my sussie en ek is portret saamgevat, en ek het my ma's Persiese mat saamgevat, en die ANC cookware, en dit op die vuur. So, my kamp area was altyd ook 'n bietjie zoosed up geweest. Maar my pa was baie worried oor dit. Jemel, hier is iets aan die gang. En ja, toe begin, stop me if I'm going, yeah, I'll get to your question now. And then I conquered Cape Town with a blue Datsun 77, which my grandmother bought me. She passed away about a month ago, unfortunately. And yeah, it's not cool. My car's name was Blowjob. So this was pretty cool came down to Cape Town and to study chef in Stellenbosch. And yeah, then my love for photography started, where pretty much aesthetics and concept start making a difference in my life, and how things means and its process. It's not only the final product. So that's the important thing. A restaurant in France and how I got to that. It was lots of ups and downs and lots of mampur just to get me through service, and this was my first official kitchen that I actually worked in and ran as a head chef. And it all started with this dream of having a restaurant when I was 9 years old, and shifting skuif my ma se sitkamer
into a restaurant atmosphere and then serving the food that she cooked while we all watched Rian Kruijwagen. And after working for Elle in South Africa, Elle Paris came on my radar, and that just broadened my vision as well for the foreign and for the French especially. And they're not easy. Is there any French here today? So just now, limited I can go with my jokes. Ek onthou, jy het nog gepraat van hierdie baie mooi trip wat jy al gegaan het in die tydskrif wat jy gekry het. Ek onthou van my plattelandse lewe het ons ook altyd in die omgewing was daar 'n tannie en 'n oom wat gereeld oor see gegaan het en ons het altyd gepraat van hulle gaan na die noorde van oorsee toe. So ek is baie bly dat jy na die noorde van oorsee gegaan het en jou werk daar gemaak het. En eintlik is dit in die suide van oorsee as van die noorde. Ja, dis in die noorde, die suide van die noorde. In die suide van die noorde. So Nies, hou jy die omgewing, die atmosfeer, laat dink dit jou aan Stellenbosch of in Suid-Afrika? Wat is die gemeene dele tussen? Ek het ook vir Elle in Parys gewerk, het ek 'n naweek afgevat en Nice toe gegaan, wat in die suide is natuurlik. En daar het kyk die lug in die suide van Frankryk, is seker die mees aansteeklikste ding ooit. Dit is hoekom Monet en Matisse en al die mense daar gaan gevestig was. Die lug is net, en dis die susterstad van Kaapstad. So daar was ook hierdie hele romantiese, kyk dit klink nou al vreeslik idyllic, you know. It's not always greener on the other side. Ek het ook nou hier opgery, dacht ek net, yes, what a beautiful place, you know. En toe het het verby hierdie Vespa winkeltjie geloop, wat an old repair shop was for motorcycles. And it was my time and my place, and I just thought, I'm gonna open a little restaurant. And it wasn't supposed to be a Michelin restaurant, definitely not. That just really, after buying 60 by 60 centimeters napkins, and then we thought, those are so beautiful, we need a beautiful Riedel glass, and after the Riedel, but we need silver, and the silver is so cheap at the Brocon. And then after that, you know, so things just led from one thing to another, and we always just served like really food that I know. So wat dink die Franse regtig van jou tyd op Suid-Afrikaanse hartskos? Ek dink hulle love it. Obviously dink hulle daarvan. Ja, ons het baie kritiek gekry in die begin. Mense is mos maar harsh, jy weet dit is, en ek dink vir enige chef en vir enige artist, your biggest pride is the plate of food that you put in front of people, and mense, they're so unforgiving, you know, and they don't think of really the person who cooked it and who put his soul into that plate. So yeah, I swallowed hard on that, and if that's a lesson for you guys today, for the chefs especially, kry net so dik vel en just believe in yourself, want die national newspaper, La Figaro, het vir my die alien genoem, the alien of the south, en hulle het my verboot gerip, hulle het gesê, pourquoi, coconut milk with custard and spices with a bay leaf on top, you know, they just couldn't get it. So we did adjust recipes to fit the palate of the French, but yeah, it worked out well. Koos het gesê, die enigste guide wat regtig saak maak, is die Michelin guide. Stem jy saam met hom? Ons weet almal dat iemand wat 'n Michelin ster kry, 1 of 2 of 3 is regtig dan nou sy loopbaan is gemaak. Natuurlik as jou ster weggeneem word of jou ster val, soos wat ons ook weet kan gebeur, het dit ook groot implikasie. Ja. So die Koos se opmerking, dis die enigste gids wat regtig saak maak. Wat is jou opinie daaroor? Ja, ek het al van chefskool daar af was die eerste woord amper wat ons lektor vir ons geleer het was Michelin. En dit it's just like perfection, consistency, pushing your boundaries. En ek dink die belangrikste van alles is om, ek dink nie, baie versigtig is te sê, ek dink nie dis die alfa en omega van wat mense doen nie. Ek dink glad nie so nie. Ek dink dit is 'n incredible year dat Michelin vir ons 'n ster gegee het. En maar soos jy sê, as die ster val, of as ons nog 'n ster kry, of my ma sê altyd vir my kind,
dis net 'n restaurant. En dit is, jy weet, ons doen, we live our passion, en ek dink solank dit julle sien, dan, if it falls, ons is baie seker die ster sal nie val nie, ons is seker baie, daar sal nog sterre kom. Om 'n Michelin-ster te hê, sit jou in die klas van groot name soos Gordon Ramsay, natuurlik wat op 'n stadium ook 'n ster verloor het, en dan... Hy het 3 jaar 'n ster verloor. Ja, nee, dis sê ons het syne gevat. Ag, sis. En Alain Lucas en Esther Blumenthal, so daar's 'n hele klomp wat hierdie sterre het, ek nou net 'n paar UK chefs genoem. Uit die aard van die saak, soos ek gesê, bring dit 'n klomp verantwoordelikheid ook mee om nie deur jou ster te laat val nie. Maar net te groei op dit, en ek dink dit haal 'n bietjie van die vreugde weg van kook of laat jy jou nie intimideer deur die ster nie. Ek dink die ster het vir ons baie meer, dit het amper van ook 'n ding net so op die skouer gewees, dis okay, you know, you're doing a good job, now you can push the boundaries more. En dit was aan die begin, het ons met die bietjie weird, sê ons het goed opgeblaas en sulke stuff nie, jy weet, dis glad nie. We always stick to what we know. Maar dit het so half en half vir ons bietjie 'n ander mark gebring wat kan kom, wat bietjie meer theater geniet ook. En was niks meer irriterend as 'n restaurant te theatrical is. Dit is amper irriterend, as dit pretentious begin raak. So mense moet dit baie fine line hê van soos ons mosbolletjies rys op die tafel, and that's my theater. En mense kan dit daar vat of hulle kan dit ruik en dan pak ons dit af. Ek sê almal is hier om te luister wat jy sê, en ek dink ons almal het mentors of leiers of iemand nodig wat ons inspireer. En vir die studente vandag hier is ek baie seker jy is 'n inspirasie vir hulle. My vraag is daar iemand wat jy wil uitsonder was dit 'n Michelin-ster chef, was dit 'n behalwe nou jou ma en jou ouma wat ons weet jy gee al die eer aan op die begin van jou loopbaan, is daar 'n spesifieke mentor wat 'n groot invloed gehad het op jou ontwikkeling as chef? Ja, daar's 'n paar Franse chefs wat ek goed nagevors het. Anse Philippe is baie groot. Ek love haar kos, en is bevoorreg om in alle restaurante te eet. Daar's ook, dis snaaks, ek dink ek het en ek dink dit is die boodskap wat ek ook wil uitdeel, is dat tyd het so verander van, ek dink nie jy hoef 40 jaar in 'n kombuis te werk, en jy hoef nie te gegooi te word met tomaties en panne en potte om 'n lekker bord kos te maak. En I mean, Michelin like dit, so tyd het so verander, en ek dink vir jong chefs is dit het so challenging geword. Die ure pas nie in meer by die alledaagse leefstyl nie. Vir 'n chef om 18 ure 7 dae 'n week te werk, is unheard of, jy weet, en ek hoop mense in die industrie besef dit, want times has changed, en ek sê nie met dit word lei en niks doen nie, maar jy moet 'n balans hê, jy moet daai inspirasie nog kan vind, en jy moet gaan resources soek, en jy moet, dit is my en my chefs, ek het nou 3 Suid-Afrikaanse chefs vir my is, en jy weet dis ons so belangrik is om daai oggend, al gaan ons woud toe om forage, of as gaan ons beach toe, of skateboard, of whatever, dis so belangrik dat balans. Inspirasie in my lewe andersins as Suid-Afrikaanse mense, daar's Pieter Veldsmann wat ek sy boeke aanbid, Nia's kook geniet is. Kom in, hulle die staan sê. See, I mean, this is people, you know, and this is people's food, wat ek relate na, en ja, ons doen 'n gel, en ons doen 'n poeier, en ons doen 'n baie goeders op ons bord, maar op die einde van die dag is dit daai main ingredient wat uit die kookgeniet uitkom, en dis die tong, die soetsuursous en die slapakskientjies, jy weet. En jy, om die Frans dit verstaan, te verduidelik, kyk, die snaakste ding is om 'n Frans slapakskientjies te laat sê, of mosbolletjies, jy lag jou dood. Dit is absoluut ding. Maar ek dink hulle gaan lag as ons begin Frans praat ook, sonder daardie regte woorde. Exactly. Jy praat van onder andere Kamen se boeke en ander boeke wat jou basis gevorm het.
Ek aanvaar jy lees resepteboeke? Ja, ek dink dit. Ja, ek het 'n hele kamer in die huis wat vol boeke is in die restaurant, love boeke. En as jy nie resepteboeke lees nie, wat lees jy? Seker my notas, ek het altyd 'n notaboekie wat rond lê en krabbel notes en kyk na sketches en tekengoedjies en al daai shit, maar ja, so ek is baie ek kyk nie TV nie. Ek het Burnt gekyk nou die dag, wat cool was. Dit was op die vliegtuig actually. Soveel gin and tonic gedrink op die vliegtuig. En andersins is daar nou goed op Netflix wat cool is, weet chefs, allerlei reality. En dit change ook die lewe. Mense kan vinnig, ja, chefs is nie meer chefs nie en that has changed. Dit is so lekker om mense net weer in kombuis te kry en almal weet daarvan. Die kritiek, soms lees mens maar kritiek teenoor Michelin-sterre en die gids, soos ek sê, party mense sê dit is die gids. Maar van die kritiek is dat dit biased is teenoor Franse cuisine. Stem jy daarmee saam? Ek dink die meeste Michelin-sterre kom ook uit Frankryk uit. Ja, ek het actually vele gids gebring, hulle my kar is my nou. Wat ja, die boek is so dik. Die so meeste ek weet nie of dit regtig so in die Franse, ek dink dit is maar oral internationally. En ek sê dit met meeste van my onderhoude en ek dink dit is so belangrik dat Suid-Afrikaners dit weet. Laat Michelin nie in Suid-Afrika is absoluut 'n skandaal. Ek dink Chris van Oomstein zei to my vader sê Chris, I'm going to take a Michelin to bring it to South Africa. En het is so lekker gelag oor, maar ek dink as Michelin in Suid-Afrika moet wees, sal daar soveel, maar daar sal handevol sterre uitgedeel word. Wat iemand nou altyd iets baie mooi gesê by die French residents is, weet jy kan hoeveel sterre hê, hoeveel sterre besit en na smag en alles, maar daar is niks wat die hoeveelheid sterre van die Karoo kan replace. Dis baie mooi, ek dink nou raak jy elkeen van ons se hart ontstaan. So dit beteken daar moet nog boeke gekoop word asseblief. As jy een stukkie raad vir ons, jy het nou gepraat van die chefs en harde werk en moenie jou droom opgee nie, so ek dink hulle het dit gehoor, maar kom ons draai die speel bietjie na ons toe. Wat is die een aspek, of wat is 'n kritieke aspek wat jy dink ons in 'n curriculum of selfs 'n hidden curriculum, al kan mens dit nie uitspel nie en sê hier's 'n regmerkie, jy doen dit reg of jy doen dit verkeerd nie. Wat het ons studente nodig? Wat het nuwe aspirerende chefs nodig om te oorleef in die wêreld van om bang te wees? Ek dink jy moet so bang wees vir alles wat jy doen. En dit nou nie so negatief wees dat jy in jou broek gaan bol. Jy moet hierdie hele, if you're not scared of doing something, it's not worth doing it. Jy moet jouself so challenge en jy moet net like push. Ek is baie bly jy het gesê ons het baie goeie restaurante in Suid-Afrika, want ek stem regtig met jou saam. En ek dink ons is baie bevoorreg in die Weskaap waar ons is met van die beste restaurante binne 'n klipgooi van ons af. En ook waar ons studente dan nou hulle Work Integrated Learning kan doen. As Michelin nou nie na Suid-Afrika toe kom nie, dink jy sal tog wel in die toekoms 'n restaurant in Suid-Afrika oopmaak ten spyte daarvan dat jy net 'n Karoo ster hier kan kry? Ja, is op definitief op pad terug Suid-Afrika. Ek dink ek mis die land te veel, my familie, alles is hier so. So dis nou sê it's now my time and my place. Ons is in Frankryk en ons maak dit werk en my span wat nou Jan wat nou staan en kook, jy weet ek het die app op my foon wat jy ingaan en jy kan zoom op elke tafel en jy kan kyk wat kook in elke pot en so it's a very controlled thing, maar ek hoef nie eers eendag te doen nie, want hierdie Suid-Afrikaanse boerseuns wat nou daar is, Kevin en Witgen en Scott, hulle is so with it, you know. Ek dink dit wys net vir jou van waar hulle kom, is van Suid-Afrika en van hierdie amazing restaurante. Ja, there's so much talent, so much talent. Are there any questions from the audience?
I'm sure they should be. Praat ons gaan ons die mic met die man in die tuin. Okay, cool. Ja, en ek is 'n absolute leek. Ek het niks met die kosbedryf te doen. En ek kook, ek dink een keer 'n week vir myself kos. My susters kind is in Bordeaux. Met haar eerste besoek aan Suid-Afrika vra ek, en het jy toe die kakao probeer? Sy sê, ek woon in Bordeaux, nie in Burgundy. Wat vir my sê dat die Franse kook streekse kosse. Waarom is die Suid-Afrikaners so reaktig om ons eie slow food in 'n restaurant te bedien? En waarom wil ons so graag signature chefs wees? Oh. Definitief location. Ek dink dis nie net Frankryk nie, maar ek dink dis Europa in general is. Ek weet nie of ek jou vraag kan beantwoord nie, en ek gaan nie. Ek dink ons hoef terug te staan nie. Ek dink tog pap is nie groot in die Kaap nie. Dis meer van 'n Transvaal of 'n Mpumalanga ding. Ek dink diep onderin is daar hierdie traces van goed wat die ander nie ken nie, op regions en areas. Dis actually dink ek jy sal nou byvoorbeeld na Kaimani toe gaan en sê iets anders wees as wat jy in Stellenbosch weet. So ek dink dit gebeur ook hierso. En 'n reluctant trends is 'n gevaarlike ding. Ek dink dis 'n new world ding veral. Ons spring vinnig op die bandwagon as daar 'n trend uitkom. And it's not always a bad thing. Die marktkultuur in Suid-Afrika is popping, but amazing is. Ek was Saterdag by die Oranje Markt. Maar ek glo nie in trends nie. Ek weet nie of ek die vraag beantwoord het nie, regtig nie. Dit is meer van... Ek dink streekkos is, ons het toch 'n groot mate van streekkos. As mens dink ook die mense van die Karoo, verskil toch 'n bietjie van Mpumalanga en Namibië en Weskaap. So van die Karoo gepraat, goed soos Karoo lam of ons Kalahari truffel of unieke bestanddele aan Suid-Afrika. Ek weet hoe kwaad gaan ons word as hulle Karoo lam in Nieu-Seeland verkoop en ek dink hulle gaan nou die kry nie Suid-Afrikaanse vleis oorsee nie in die Europa, maar ek dink hulle gaan nou die word gepaas. Ek dink hulle shifted nou. Maar ons kry vreeslik baie sitrusvrugte van Suid-Afrika. Ons kry baie pruime. Daar's vreeslik baie pere, al daai goeders. En dan weet ek, want ek het in Suid-Afrika gebly vir baie lank, dan dink ek, shit, jy weet, typical. Die beste word nou uitgevoer. En dan word hoe dankbaar is jy daarvoor nou? Wel, dit is great, maar dit gooi soms die seasons die mekaar. Jy weet dit, en ek het ook die restaurant opgemaak het ek die harde manier gegee. Ek het ertjies van Kenia op 'n bord bedien, heeltemal uitsession uit. En ekskuus, die mense het daarvan 2 ek het nooit vergeet. En Franse mense het my gesê, we're not going to eat this. It's not peak season. En van daai dag af besef ek, die mark is letterlik jou guidance to enige iets. En nie net die mark nie, die winkel, jy kan, ek dink vir elke, dis nog 'n goeie tip, vir elke chef, is om, gaan maak 'n study daarvan, is om te gaan kyk, wat is in seisoen, en wat is nie buite seisoen. Selfs vleis het 'n seisoen, sekere vleise. As jy daai goed vir jouself, pin dit in 'n bord op, sit dit in jou Bybel, whatever, kook volgens dit, en jou kos gaan outomaties 80% beter groei. Dis baie goeie raad. Jou spyskaart verander redelik gereeld. Een gereg elke week. Is daar 'n gereg wat jou so na aan die hart lê, soos mosbolletjies of wat ook al, wat jy nooit van die spyskaart sal afhaal nie? Ek het 'n baie kort, I've got a very short attention span, so I get bored very quickly with stuff, so I do change a lot. And since my boys from South Africa has joined, they're even pushing us harder to do just like, oh nee chef, let's just change this, it's nou 'n bietjie al vervelig. But ja, mosbolletjies has been on the menu since we opened. We make our own biltong,
Charolais beef. Dis die grootste ding wat altyd in die kombuis is malva pudding. Ons vries dit. As daar 'n last minute birthday is, dan druk ons 'n cirkel uit die gevriesde malva, hy ontdooi en die tyd van die birthday moet uitgaan, is daai malva opgedoel. Like, dan gaan hy uit. And people love it. En vir my ook, dis net soos comfort food. It's like malva. Ek het actually 'n lepel malva in my mond gehad toe Michelin die eerste inspection gedoen het. En wat jy geweet hulle is dan, want jy was nie veronderstel om te weet. Een keer 'n jaar, the first visit is announced. Dan sê hulle vir jou, we are watching you, or it was good, or whatever. Die heel eerste keer toe my besoek het, was lunch gewees, en dit was chaos. It's not always perfect, jy weet. Vir alles in die restaurant, dit was 4 maande oop gewees. En die tweede keer toe hy na die tyd ingestap in die kombuis, en my maid Judy het ingehardloop en sê, chef, table 14, it was a Michelin. En toe staan ek met so mond vol malvangs, kom man. En toe ek so omdraai, toe is die rooi kaart in my gesig, en toe sê die eind van my, felicitations, to impeccable. It was all impeccable. En toe kry ons die idee van, shikes, ja nou, Michelin is, they're watching us. Ja. Wonderlik, dis baie lekker om met jou te gesels en al hierdie inside information te hoor van die lepel en so voort. Julle het almal, of ek weet nie of almal al hierdie baie mooi boek gesien het nie, maar hier is pragtige fotografie, ongelooflike stilering en mood shots in hierdie boek. Het jy al die foto's self geneem? Ja, die Jan a Breath of French, of Jan my Franse kosverhaal is, dis 'n follow-up van my eerste boek. A Breath of The French Affair. Soveel affairs. Ja, ek het al die fotografie self gedoen. Daar's 5 of 6 portraits wat Kevin, my sous-chef, geshoot het in midst of service. Maar ja, alles is self gestyle, alles is self geshoot en resepte gedoen, alles. So dit is 'n incredible proses gewees. Dit is regtig 'n memoir van Jan en van ek het nou die storie van maar toe ons die restaurant net oopmaak, ons het so groot sign buite op wat sê Jan. Toe die mense dink ons is 'n Chinese of 'n Japaneese restaurant. Want die airlines is Japan Airlines. En ja, so dit was nogal maar terug by die boek, daar's hoofstukke in midnight snacks wat ons as chefs eet na service, chip en Mrs. Balls en biltong toebroodjie tot staff meals van slaaië en ja, dit is 'n lekker boek.